Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd en ons gaan hier in die tweede helfte van Augustus in. Dis al lekker. Nou kom die September reën en alles net al hoe nader en nader, né? Opgewonde tyd, seisoen draai, lente is in die lug. Man, ek love die lewe. Okay, ons is in Psalms. Ons noem dit nog oor winter in die Psalms, maar ons kom nou deur die winter. Ons is amper aan die ander kant tyd. So Psalm 31 vers 6, vers 8 en 9, hy sê: "In u hand gee ek my gees oor. U het my bevry, Here, troue God." En dan vers 8. "Ek wil juig en vreugde vind in die troue liefde, dat U my ellende raak gesien het, bewus was van my benoudenis van my lewe, my nie oorgelewer het in die hand van die vyande nie, maar my voete op 'n ruim plek laat staan het." Ek wil vir jou wys die geheim van Dawid se manier, né? "Here, in U hand gee ek my gees oor." En wat hy sê is, as ek moet doodgaan, gaan ek dood. As ek lewe, lewe ek. Ek gee dit oor in U hand, Here. Ek probeer nie self besluit. Ek probeer nie weet, my lewe in eie hande neem en so my eie lot beslis nie. Nee, ek gee dit in U hande oor, Here. Aan U troue liefde gee ek dit oor. En dan sê hy, maar U het dit raak gesien en U het daaraan gewerk en U het my benoudenis raak gesien en U het my nie oorgelewer in die hand van my vyande nie. Maar wat het die Here gedoen? My voete op 'n ruim plek laat staan. En wat dit beteken is, 'n ruim plek beteken daar's nou ruimte, daar's spasie vir groei en vir beternis. Maar waar het alles begin? Ek gee my lewe aan U oor. En hier is die vraag. Hoe leef jy? Arrogant, eie ek, ek's in beheer, ek sterk, ek kan alles doen, ek fix alles, ek fight, ek gee nie op nie, ek is die oorwinnaar? Of Here, in U hande gee ek my lewe oor, Here. U is in beheer. Ja, ek sal werk, ek sal my deel doen, ek sal nie terugsit en niks doen nie, maar Here, dis U. U is die bron van sukses. U is die een wat seën. U is die een wat deure oopmaak. U is die een wat beskerm teen die vyand en U plaas my voete op 'n ruim plek. Ek begeer dit. Kan ek sê uit my eie hart uit, ek begeer dat my voete op 'n ruim plek moet wees. Met ek vyande? Ja, daar's altyd iets, omstandighede, land, mense, politici, media, you name it. Daar's altyd iets teen ons. Daar's 'n duiwel teen ons. Ons het vyande. Maar Here, ek gee oor aan U en ek sê nou, in my eie krag kan ek dit nie doen nie, maar in U krag, opstandingskrag van Jesus uit die dood, het dieselfde krag leef in my, Here. En as U in my leef, dan kan U my voete op 'n ruim plek sit. Kom ek bid dit vir jou vir hierdie week en vir vandag. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons gee hierdie week oor aan U. Here, ons gee ons dag oor aan U. Ons gee ons lewens oor aan U en ons sê, Here, net U kan dit doen, Here. U is die God wat beskerm, U is die God wat voorsien, U is die God van wonders. En in ons eie krag wil ons erken, ons is afhanklik van U. Here, nou wil ek bid vir elke luisteraar. Plaas hulle voete op 'n ruim plek, Here. Bring die oorwinning, verlos ons van die vyande, Here. Hoor ons gebede en plaas ons voete op 'n ruim plek, Here. Dankie daarvoor, Here. Ons vat daai oorwinning. Ons glo dit, Here. Ons roep dit in die gees. Plaas ons voete op 'n ruim plek in Jesus naam. Dankie, Here. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.